hoe jy oor gepraat het, ek gaan dalk daarby uitkom. Ek wil net hier sit, dat ek dit sal onthou, want toe ek dit nou volgende keer kry, toe dink ek, die Here wil dit gebruik as 'n voorbeeld. Ek wil begin waar ons, ek vorige keer met jou gepraat het, baie dankie Barbara, ek wil met jou praat waar ek die vorige keer, wil ek aangaan waar ek die vorige keer met jou gepraat het, maar nou sit hier mense wat niks gehoor het die vorige keer nie. Nie omdat hulle hier was nie, maar hulle was nie hier nie en daarom het hulle nie gehoor nie. Ek wil teruggaan in die voorbeeld wat ek vir jou gee het, as ek 'n gekwalifiseerde onderwyser, wiskunde onderwyser was, wat ek nie is nie, maar as ek 'n gekwalifiseerde wiskunde onderwyser is, en ek gaan doen aansoek by 'n skool, en die hoof stel my aan, dan is die doel van my aanstelling, dat ek wiskunde gaan gee. Kom sê tot matriek, laat ek wiskunde gee en laat die kinders sal slag. Ek kan die hoof vra, luister maar nou, hoe gaan my pensioen wees aan die einde? En hy gaf my sê, luister nie, as jy so vir 30 jaar in onderwijs gaan bly, gaan jou pensioen 2 miljoen wees en 30.000 a maand, ensovoorts, ensovoorts. Maar die doel hoekom die hoof, luister nou, dis waaroor ek gepraat het, die doel hoekom die hoof my aanstel, is nie vir om vir my pensioen te sorg nie. Die doel hoekom die hoof my aangestel het is, ek moet wiskunde aanbied by die skool, en laat die kinders met slag, en baie goed met slag. En as hy baie in die klas gaan kry, en ek sit net daar in gin en gaap, en bolletjies rol, gaan hy vir my vra, maar luister nie, meneer Matthies, jy moet wiskunde aanbied, dan kan ek nie vir hom sê, meneer, ek is hier vir die pensioen nie. Want dis nie waarvoor hy jou aangestel het nie. Ek sien die skool om een vrou te vang nie. Ek sien die skool om sport aan te bied nie. Dis alles goeie goed. Maar my hoofdoel is om wiskunde aan te bied. Te sorg dat die kinders slag. Wat is my jou hoofdoel hier op aarde? Wat is my en jou doel as Christen hier op aarde? En die kerk, en ek ingesluit, het vir jare gesê, is om hemel toe te gaan. Wat nie waar is nie. Jesus het nooit vir sy disciples gesê, volg my, sodat julle hemel toe kan gaan nie. Hy het dit nie gesê, nêrens nie. Hy het gesê, wees jy my disciple, en dit beteken, wees jy wat ek was, of is. En daarom het hy vir sy disciples gesê, gaan dan uit, dit is 'n opdrag. Dit was nie 'n vraag nie. Hy het 'n opdrag vir hulle gegee, en sê, luister nie, jy is nou disciple, gaan jy nou uit en gemaak disciples. En ek dink in die donker eeuwe, het daai ding verlore gegaan. In die kerk preek, ons gaan hemel toe, ons gaan hemel toe, halleluja, ons, en dis al wat daar gepreek word. En ons vergeet wat ons doel, dis glad nie ons doel nie. Ons doel is om disciples te wees, en disciples te maak. En dis die boodskap van Christus gewees. Sy boodskap is, gaan dan heen, maak disciples. En disciples het uitgegaan en disciples gemaak. En dis wie ek en jy is. Is as vol van wat hulle doen. Hulle was gehoorsaam aan Christus se opdrag. En dit was net moontlik, deur vir hulle te sê, luister hier, kyk wat ek doen, ek het dit laas ook gesê, kyk wat ek doen en ek wil hê julle moet dit doen. Hy sê in Johannes, en ek, ons hoef nie soen te bly, in Johannes 20:20, sê hy, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. En dis wat hulle gedoen het. Maar dit was onmoontlik vir hulle om te doen wat Jesus gedoen het, as hulle nie dieselfde proses deurgaan as wat Jesus deurgaan het nie. Jesus is gedoop met water. Jesus is gedoop met die Heilige Gees, en na die dooping met die Heilige Gees, 30 jaar, ja, ek gaan dit nie lees, is in Johannes, Lukas, hy was so 30 jaar uit, toe sy gedoop met water, doop met die Heilige Gees, en daarna het al die wonderwerke gevloei deur sy leven, en daarom het hy vir sy disciples sê, maar gaan wag, totdat julle krag ontvang,
Ek wil nou net terugkom na die doop toe. En ek wil nou nie baie daaroor praat nie, maar ek sê vir Dries, dit is my so amazing. Hierdie evangelie, dit wat ek nou met julle deel, deel ek met groep in 'n ander kerk. En daar is 'n oomie wat, ek dink hy is 84. En hy kliek ewe skielik hierdie ding en hy sê, hy wil gedoop word. Hy sê, sy woorde is, en ek raak emotioneel daaroor, sy woorde is, my lewe is min, my dae is min op aarde. En ek wil graag gehoorsaam wees aan dit wat die Here sê. En volgende week in Woensdag gaan ek 'n oomie doop wat ek dink 84 jaar oud is. Wat het gebeur? Die Heilige Gees het hom net ewe skielik vir hom sê, maar ek moet gehoorsaam wees aan dit wat Jesus sê. My broedie en sussie, dis die uitdaging vir my en vir jou ook. Die uitdaging wat daar vir my en vir jou is, is wees gehoorsaam aan dit wat ek vir jou sê. Hy sê, gemaak disippels. En ongelukkig het die kerk geleer, ons gaan hemel toe, gee jou hart vir die Here en dan jy gaan hemel toe. En dis 'n valse evangelie. Dis 'n valse evangelie. En dis wat Monique al gesê het, dis 'n evangelie wat ons kragteloos maak. 'N evangelie wat wag vir ons uitbestemme is nie wat Jesus sê het nie. Jesus het vir ons die Heilige Gees gegee met 'n doel. Om ons bekwaam te maak, om soos hy te wees. Hoekom is jy gedoop in die Heilige Gees? Om vir mense te kan vertel, ek het hoendervleis geword, ek het taal uitgebars, ek het gelag, ek het geskreeu, ek gerol, wat ook al. Dis nie hoekom jy die Heilige Gees ontvang het nie. God het die Heilige Gees vir my en jou gegee, om in ons te woon, so dat ons Christ-like kan wees. Niks met die hemel uit te waai nie. Niks. Hy het vir my en vir jou toegerus, en dis waar dit nou inkom. Hy het vir ons tools gegee. Hy het vir ons tools gegee, om stikkende mense heel te maak vir sy koninkryk. As ek vir jou vanmôre vra, wat is jou doel? Wat is jou doel? My en jou doel en ons roeping is om die koninkryk van God af te bring aarde toe. En dit is net moontlik as ons toelaat dat die Heilige Gees ons lei. Geen ander manier nie. Geen ander manier nie. Hy maak ons bekwaam. Een Korintiërs 3, dink ek. Nee, 2 Korintiërs 3, vers 5, sê die volgende. Jy kan so te blaai. Ek wil weer vir jy uitnooi, bring jou Bybel saam, lees in jou eie Bybel. Jy kan jou selfoon ook saambring, maar wanneer laat ek jou sien nie. Nee, ek spot sommer. Bring jou Bybel, blaai bietjie in jou Bybel. 2 Korintiërs 3 vers 5 sê, nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. En dan praat hy oor die Heilige Gees. Maar ek en jy het God bekwaam gemaak. Hy het geweet, luister hier, hy het geweet ek en jy kan dit nie maak nie. As 'n gelowige kan jy dit nie maak sonder die Heilige Gees nie. Jy en ek is nie bekwaam genoeg nie. En daarom het hy die helper vir ons gegee, wat binne in ons woon. En die helper is die een wat ons bekwaam maak. Die vraag is, glo ek en jy dit? Glo ek en jy, dat ek en jy bekwaam gemaak is, om lig te wees en sout te wees? Wat is die toets? Wat is die toets of ek en jy dit glo? Die toets is, wanneer daar gesê word, gaan bid vir iemand, of gaan lê jou hande op iemand, dat jy sal gaan. Die toets is, dat ons disippels gaan maak.
Dis die toets of ons glo dat ek en jy bekwaam gemaak is. En almal sê, dis die toets. Chris, glo jy regtig dat die Heilige Gees jou krag sal gee? Hy sal met sy gawes deur jou vloei. Want dis hoekom ek hom vir jou gegee het. Dis hoekom ek jou uitdaag om te sê, gaan lê hande op die siekes. En hy sê, ek sal hulle genees, hy sal hulle genees. Die toets lê dan as ons dit begin doen. Andersins glo ons dit nie. As ek en jy vanmorgen sê, Here, dankie, het my bekwaam gemaak, dat hy my bekwaam gemaak om verskil te maak. Hy het my bekwaam gemaak om lig te wees. Hy het my bekwaam gemaak om te heers, luister mooi, om te heers oor die werke van die duisternis. Dis waarmee hy my bekwaam gemaak het. Soos die Vader omgestuur het, het hy sy disciples stuur en het gegaan. En nou sê maar, dis kom ek jou roep. Ek jou gered, nie om helemaal te gaan, ek jou gered om jou te gebruik, om die koninkryk van my Vader te vestig. Klink dit waar? Verseker. Dis die evangelie. Jy is bekwaam gemaak met die doel. En die doel is om sy koninkryk te vestig op aarde. In Efesiërs 2, ons bly gaan na Efesiërs 2. Hy sê dat ons is burgers, van, kom ons gaan gauw sien toe. Efesiërs 2, it's amazing eintlik om dit te lees, en ek gaan nie alles kan lees, maar jy lees Efesiërs 2 van vers 13 af. Waar hy praat van, hy het vir ons vrede gebring. Hy praat hier van die heiden en die jode, en laat hy vrede gebring tussen ons, en laat die vijandskap wat daar was tussen ons, is uit, het uitgedelg. Laat hy ons versoen in vers 16. Laat hy ons, kom ons lees vers 16. Albei in een lichaam met God kon versoen deur die kruis, nadat hy die vijandskap doodgemaak het. Ek dink Willie daarover gepraat, of Monica, maar luister hier my boeties, dit is geweldig belangrik om te weet, jy het vrede met God, God het vrede met jou, jy is nie meer een vijand van God nie, jy is nie meer een sondaar nie, geweldig belangrik om dit te besef, jy sien as ons dit kan besef, dan gaan ons begin anders te optree, dan gaan ons begin doen wat God vir ons sê. Maar as ons glo God het nog steeds een issue met ons, dan sukkel ons, en ek gaan nou net daarover praat. Ek gaan aan vers 17, en hy, ek is by Efesiërs 2, 17, en hy die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was, dis die heidene, en die wat nabij was, dis die jode waarvan hy praat. Vers 18, want deerom het ons albei toegang, luister mooi, want deerom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. So is jy dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar burgers, maar luister mooi, van die heiliges en huisgenote van God. Ek en jy is 'n burger van sy koninkryk. Ons is meer vreemdeling, ons is nie bywoners nie. Ons is nou burgers van sy koninkryk. En daarom sê, bedink wat daar bo is. En dit is net moontlik as ons toelaat dat die Heilige Gees ons oë oopmaak, dat ons so sien wie ons Vader is, wat hy in stoor het. Ek en jy is burgers van die hemel. En ek en jy het die kapasiteit deur die Heilige Gees om dit wat daar is, te sien en dit uit te vlees. En dis waarvoor ons bang is.
Ons is bang om disciples te gaan maken. Ons is bang om handen te gaan opleggen. Want ons weet nie wie ons is in Christus Jesus nie. Ons blij, terwijl ons bij Efesiërs is, kom ons blij naar Efesiërs 3 vers 20. Luister wat sê Paulus wie ons is. Efesiërs 3 vers 20 sê die volgende. En aan hom, wat mag het om te doen ver bo alles, wat ons kan bid of dank. Ons het dit gesing ook, ek gaan nou verder lees. Hy sê, niks is onmoontlik vir God nie. En ons glo dit, selfs die duivel glo dit. Die duivel weet niks is onmoontlik vir God nie. Maar dis nie wat hierdie skrif sê nie. Hierdie skrif sê iets anders. Ek lees weer vir jou, hy sê, ver aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons kan bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk. God kan ver meer doen als wat jij kan bid of dink, volgens die Heilige Geest kracht wat binnen ons is. Allemaal sê? Ver wat jij kan bid of dink, wil God doen. En hij wil het doen door mij en jou. En daarom het hy ons toegerust met sy Heilige Gees. Dat is die reden. Die reden is, God wil hy ver dit wat jij kan dink of bid, laat dit sy manifesteer door jou leven. Volgens die kracht wat in jou is. 2 Petrus, kom ons blij gaan naar Petrus toe. 2 Petrus 1. Ek gaan 4 versies lees, maar ek wil focus net op 3 en 4, maar luister wat sê in vers 1 en 2 ook. Ek is by 2 Petrus 1, vers 1, 2. Hy sê, Simon Petrus, vers 1, 2 Petrus 1, vers 1. Simon Petrus, een dienstnig en apostel van Jesus Christus, luister wie, aan die wat net so een kostbare geloof as ons verkry het, dier die gerechtigheid van onze God en saligmaker Jesus Christus. Petrus sê, ek en jy diezelfde geloof gekry as wat hy gekry het. Dan gaan ek aan. Mag genade en vrede vir julle vermeerder word dier die kennis van God en Jesus onze Heere. Mag jou vrede en jou genade gaan toeneem, hoe meer jy Jesus ken. As jy vanmorgen sit hier en jy het nie vrede nie, dan sê hy spandeer tyd met Jesus. Hy gaan vir jou vrede gee. Wat doen hy? Die Heilige Gees gaan Jesus aan jou openbaar, want hy is die God van vrede. Hy is die prins van vrede. Hy is genade. Meer ons tyd spandeer met hom, hoe meer gaan homself in ons openbaar. Dit is nie waarover ek wil praat nie. Kom, ons gaan in vers 3 toe. Immer sy goddelike krag, hier kom dit weer, immer sy goddelike krag het ons alles geskenk, wat tot die lewe en godsvrug dien. Deur wat? Deur die kennis van hom, wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deeg. Vers 4, waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, nie gaan skenk nie, geskenk het, sodat julle deelgenote kan word van sy goddelike natuur. Hy het vir ons alles geskenk, dat sy goddelike natuur deur ons kan werk. En ons weet, dis die Heilige Gees. My broer en sussie, wat ek vandag vir jou verkondig, dis die evangelie. Die evangelie is nie, jy gaan hemel toe nie. Dis jou eindbestemming. God jou nie geroep om hemel te gaan, hy het jou geroep, en hy het jou toegerus, het jy bekwaam gemaakt met die Heilige Gees,
zodat jij kan licht wees en sout. Dis wie ek is, dis wie jij is. Hij sê nie die pastore nie. Laaste skrif. Tweede laaste skrif. Efesiërs 4. Efesiërs 4 vanaf vers, ek ons lees vanaf vers 11 af. Efesiërs 4 vanaf vers 11. sê die volgende. Hy sê, hy het gegee sommige as apostels, anders profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om wat te doen, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot die opbouw van die lichaam van Christus, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Met ander woorde, God wil hê dat ons sal groei en groei en groei en groei, totdat mense die volkome Jesus in my lewe sal sien. Hy wil ons toerus met sy Heilige Gees, sodat ons sal groei en groei en groei, tot die volle mate van wie Jesus was. En daarom sê, wat ons, hy geef ons mag, wat ons nie gebid het, wat ons nie aan gedink het of gebid het al nie, volgens die kracht wat binnen ons werk. En ek wil jou aanmoedig, en ek bemoedig myself vanmorgen om te sê, kom ons begin het glo. Wat is die werk van die vijand? Ek gaan drie goed dit vir jou sê. Daar is drie goed wat die vijand van hou om te doen. Hy gaan, en ek kom, ek sê dit in Engels eers. So dat, som, ja, ek gaan dit eerst net in Engels vir jou sê. Hy sê, die vijand hou daarvan om jou te beskuldig. Ek sê nou, you are guilty, he will condemn you, and he will shame you. Dit is wat die vijand wil doen. Hy gaan jou beskuldig of aankla, baie dankie. Hy gaan jou veroordeel en hy gaan sê jy is minderwaardig. Hy gaan jou aankla van goed wat as is. Hy gaan jou aankla van goed wat as is. Want Jesus sê ek het die volle prijs betaal. Daar is baie skrifte, en ek gaan eendag daaroor praat, baie skrifte wat die Here sê, en ek sal aan hulle ongeregtighede nooit weer dink nie. En daarom wil hy, wys hy jou die as, en hy wil jou herinner aan jou goedjies. Want as hy jou kan herinner aan jou goedjies, raai wat, dan voel ek, ek maak dit nie, ek kwalificeer nie. Daar goed weggebrand, skoon gewas. So ver, kom ek, sê net gauw hierdie deel. Hoekom sê die Bybel so ver wat die ooste is van die weste, verwyder hy ons ongeregtighede? Hoekom sê hy nie van die noorde tot die syde nie? As jy syd of noord gaan, kom jy by 'n punt uit. Die Noordpool of die Suidpool. As jy oos gaan, kom jy nooit by punt uit nie. Jy sal omgaan en omgaan en omgaan en omgaan. Dis hoe ver hy ons ongeregtighede verwyder. Ek is bly julle dit gehoor. Reg, die volgende ding, hy het ons vergeef. Die tweede ding, daar is geen veroordeling nie. Jy is vry gespreek. My boete en sissie, hy gaan ons veroordeel, maar God het ons vry gespreek, omdat Jesus betaal het. En Jesus, God die Vader het sê,
Die straf wat jij gevat hebt, is volkomen. En daarom wordt ons vrijgespreken. En dan die laatste, en hij houdt daarvan om ons te shame of minderwaardig te maken. En daarom zegt die Vader: jij is mijn kind. Je is niet meer een zondaar. Nie. Jij is niet meer een bijwoner. Jij is kind. Mijn broeders en zusters, ons moet niet toelaat. Laat die leens van die vijand, en dat is wat hij wil doen. Die leens van die vijand wil hij voor ons gooien. En als ons dit gloe, dan maakt het ons krachteloos. Want ik wil niet voor iemand gaan bid nie, of ik wil niet uitgaan, nie, want ik voel guilty. Ik voel condemned. En ik voel ashamed. Maar je sê, al die drie goed het ek betaal voor. Jy staan regverdig voor my. Monica te sê, Delien het laas week gesê, God soekt niemand wat perfect is nie, hy gaan nie iemand kry nie. Hy gaan nie iemand kry nie, daar was nooit een nie, behalwe Jesus. Hy gaan nooit een perfecte een kry nie, maar hy soek een gewillige een. Wat sê, Here, ek soos een Robbe Petrus. Wanneer ik mijn mond moet hou, praat ik. En wanneer ik moet praat, praat ik niet. En als ik praat, praat ik verkeerde goed. Maar die Heer het omgebruik. Het omgebruik om sy koninkrijk te bouwen. En ik wil je zeggen volgend. God het jou gered. Omdat hij gloe in jou. God het jou toegeris. Want hij weet jy is een winner. Hij weet jij kan. Het je toegerust om dit te kan doen. Die vraag is: gaan ons dit glo? Kom, sluit af. Baie dankie, Heilige Geest, dat u, dankie Vader, iets voor ons die Heilige Geest om binnen ons te woon. En ons verklaar vanmorgen opnieuw. Heilige Geest, ons lichaam is die tempel. En u is die een wat ons bekwaam maak om soos Jesus te wees. U wat God is, woon binnen ons. En daarom sê u woord, dat u ons toegereis het met die goddelike natuur. Godse natuur is binnen ons. En dank je, Heilige Geest, u woont binnen ons om ons te helpen om meer als oorwinnaars te wees. Om die banden en die vloeken van die duisternis te verbreken en om disciples te maken van mensen om ons. Vader, ons bid vanmorgen. Laat die koninkrijk niet net in ons komen, maar laat die koninkrijk manifesteren door ons levens. Dus waarvoor u ons geroep het. U het ons geroep om die koninkrijk te vestig. En dit kan net gebeuren uit een verhouding met u. Soos wat ons u ken, soos wat ons tijd spandeer met u, manifesteer u leven, u lig in ons. En daarom wil ik bid vir elkeen van ons Vader. Laat ons nie sat toelaat dat die leens van die vijand ons terughou. Op onze roepen nie, ons doel hier op aarde nie. Help ons Vader, Heilige Geest, vanmorgen opnieuw nooi ons hier in ons levens in, en vra, kom lei ons. Kom lei ons. Help ons, laat ons u sal vertrou, laat ons gehoorzaam in u stem sal doen. Dus ons gebed vanmorgen, Vader, in naam van Jesus Christus. Amen. Dat was nie die laatste amen. Twee Korintiërs 3 vers 18. Ik wil net gauw die skrif vir jou lees, 2 Korintiërs 3 vers 18. Toe ek bid, toe kom het net by my op, 2 Korintiërs
3 vers 18 sê die volgende: en terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht in die spieël die heerlijkheid van die Heere aanskou, soos wat ons tyd spandeer in sy teenwoordigheid, sê, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld. Soos wat ons tyd spandeer in sy teenwoordigheid, so verander hy ons na die beeld, na sy beeld. En dit is my gebed, my boetie en sissie, ek wil vir jou vra, moet nie bewe nie, moet nie bang wees nie. God vertrou jou, en hy het jou toegerus om een verskil te maak. Hy sal vir jou sê, ek sê nie wat jy gaan doen nie, maar hy sal vir jou sê wat om te doen. Kom ons gaan hierdie week, en kom ons gaan wees net die lig en sout. Hy het jou bekwaam gemaak om dit te wees. Amen. Dankie Here, dat ons lig sal wees. Ons sal sout wees, want u het ons bekwaam gemaak deur die Gees. En ons dankie daarvoor. Vader, dankie, dankie, dankie dat u ons ontzettend lief het. En dat u ons hierdie week gaan gebruik om u liefde te gaan uitleef daarbuiten. Dit is my gebed vir elkeen van ons wat hier sit vanmorgen. In naam van Jesus Christus. Amen.